Ek is Marie Smit. Ek is hier op Kreersvos plaas tussen Lydenburg en Ohrigstad. Ek boer met pekaneute vir my seun Kwagga, wat die hele tyd in Japan sit met sy rugby en besig is. So hy het sy ma gevra so 5 jaar terug om asseblief vir hom hierso te kom boer vir hom namens hom en te bou aan sy toekoms. En nou met die oes van die pekaneute, hoe doen julle dit? Doen julle dit alles met die hand of? Ja, ons het soos hierdie bome wat nog baie klein is, het ons 'n stok wat ons hulle dan net afslaan. So dan kry jy 'n skutmasjien wat hulle noem. Hy klamp so om die boom vas met die trekker en dan skud hulle en dan val die neut op die grond, maar jy gooi jou, soos ons gooi nette, skadunette, en dan tel ons dit op en ons gooi dit in sakke. En jy het ook bestuivers en nie bestuivers nie. Ja, en die bome is ook 10 meter 10 meter uitmekaar uit, want hoe groter jou boom word, moet hy sonlig van bo af kry. Ook vir groei en bestuiving, ja. En bye is ook baie belangrik by die neute.